Kan jy die wind meet? Het jy al probeer om die wind met jou hande vas te vang? Sê, ons kan die wind sien waai en ons kan het voel op ons vel wanneer die wind waai. Ons kan het hoor as het rondom die hoek vlijt. Selfs die sterkte van die wind kan bepaal word. Maar om het vas te vang is nie so makkelijk nie. Sê, geloof kan net so ontwijkend wees. Sê, ons gesels hierdie maand saam by die gemeente oor geloofsgroei. Hoe om in die geloof te groei, hoe om dieper en sterker te groei in ons verhouding met die Here. En wat het trikkie maak is, jy is nie of dit gebeur nie, maar eerder, hoe weet ons dat het wel gebeur het? Hoe kan ons dit meet? Meet ons dit in termen van bywoning of betrokkenheid of die suksesverhaal van die dinge wat ons aanpak? Misschien die waarheid is, geloof is nie iets wat mens kan kwantificeer. Daar is nie een resept wat gevolg kan word nie, waar die uitkomst verseker nie, daar is nie een lysie wat afgetik kan word om groei te waarborg nie. Sien, geloof is meer soos een levende vlam, wat flikker en Godse teenwoordigheid aankondig. Om die grootte van die vlam te probeer vasvang en te meet, is soos om die wind te probeer vasvang. So hoe meet ons dit? Hoe weet ons of ons in die geloof groei en ons verhouding met die Here sterker word? Ek dink Jesus help ons hiermee in Matteus 22, wanneer hy sê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. So in hierdie gedeelte bied hy dalk nie vir ons 'n lineaal aan. 'N lineaal om te meet nie, maar eerder 'n kompas. In plaas daarvan dat ons bekommerd is oor die grootte en die hoogte van die vlam, help hy ons eerder fokus op sy liefde en hoe sy liefde die res van ons lewe, hoe sy liefde in die res van ons lewens lyk. Vloei sy liefde oor in ons gebede, in ons keuses, in ons bestaan, en hoe wyd strek die liefde wat hy vir ons gegee het verander. Sluit dit net familie en vriende in, of selfs die wat ons uitdaag. Miskien kan ons wel begin om geloof te meet. Nie in die veelheid tyd wat ons spandeer aan gebed en Bybel lees en kennis van God nie, maar eerder om na die fluistering van God wat ons lief het te luister. Eerder in die kere wat ons geluister het en om meer vertrou het. Die kere wat hy opgedaag het en ons aangeraak het. Miskien kom het ons al hoe nader aan die pad wat hy vir ons gegee het. Miskien kan ons ook meet aan hoe sy liefde na ander toe lyk. Nie in extravagant projekte of uitreike nie, maar waar ons hierdie liefde wat ons van God ontvang het, ook met mekaar deel. Vriendelike gezicht, een helpende hand, oprechte medelye, en vir ons help om die swaar van die lewe te dra. Sodat ons vlammetjie net donker, hierdie donker minder donker maak.